Vandag is haar laaste dag. Sy kan voel hierdie tydelike liggaam is besig om te disintegreer. Die tekens is sigbaar. Haar finale opdrag is nog nie afgehandel nie en nou is haar laaste kans. Solang sy dit vinnig doen, behoort niemand iets agter te kom nie. As sy net hierdie pyn in toom kan hou, haar werklike voorkoms mag nie ontbloot word vir sy nie terug is op haar eie planeet nie. Sy gebruik haar laaste bietjie krag om die taak te voltooi.